Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Partykeer is ons so haastig om iets te laat gebeur en ons wag en ons vertrou die Here, maar dit gebeur nie. Partykeer is ons net oorhaastig. My liewe vriend, moenie oorhaastig wees nie. Ons tyd is nie God se tyd nie. Hou aan vertrou, druk deur. Moenie moed opgee nie. Wanneer jy dit die minste verwag, dan gaan die Here dit jou te beurt laat val. My liewe vriend, ons tyd is verseker nie sy tyd nie. En weet jy, daar's 'n paar mooi skriffies rondom dit, wanneer jy dit nie verwag nie, soos byvoorbeeld, ek gee dit aan my geliefdes in hulle slaap. Terwyl jy slaap, is die Here besig om vir jou planne te berei, is hy besig om voor jou uit te gaan, is hy besig om jou goedjies bymekaar te sit, dit wat jy verlang, dit wat jy van hom begeer. Wees nie haastig nie, vertrou hom net. Hy is die God wat daar is vir jou, wat jou sal deurdra, maar moenie druk op hom sit nie. As jy 'n veselperske of 'n avokado druk en jy druk en jy druk terwyl hy nog nie ryp is nie, dan gaan hy swart word. En so ook jou probleem. Jy druk en druk dat dit gedoen moet word. Moenie. Gee tyd. Aan die einde van die dag, as jy genoeg tyd gee, dan sal dit self regkom. As jy genoeg tyd gee, dan sal dit bymekaar kom. Wees net geduldig. Wees net geduldig. Jesus is besig om in die stilte vir jou te werk. Herlewingsgroete.